Wanneer jy mense stuur om na jou plaas te kom kyk, moet jy seker wees dat jou gaste presies weet waar jy om te ry en hoe om te ry om by die bestemming uit te kom. Ek het vandag met 'n verkoper of met iemand gepraat en die persoon het my so rigting gewys dat ek het later aan ek nie mooi geweet waar is links en waar is regs. Wel, ek was al voorheen naby op 'n naburige plaas. Maar die verkoper, toe die man begin vertel van hier is 4 ingange en kies hier en gaan daar by die een en dan ry jy tot by die, dis my kop al heeltemal deurmekaar. En ek is iemand wat goed kan 'n rigting hou. En ja, maar as seker as ek by die grond kom, dan gaan ek weet hoe om daar uit te kom. So 'n belangrike ding is, wees seker jou mense is nie almal op die hoogte van die nuutste tegnologie en is nie op dieselfde hoogte van bewustheid. Jy en van in tegnologie. So as jy aanneem, jy dink dat iemand weet om 'n kaart te gebruik, hulle weet miskien nie om 'n kaart te gebruik. So dit kan wees dat jy mense net vir jou besoekers vra en jy moet vir hulle sê jy bedoel dit nie omdat jy dink hulle weet nie hoe, maar jy wil net seker wees om te vra, weet hulle hoe om die kaart te kry, weet hulle om daar uit te kom, weet hulle om die rigting te kry? Want ek het dit al gevalle gehad waar ek mense moes ontmoet. Ek moet sê, waarom praat ek daarvan? Want ek het self ervaring, ek het self fout begaan. En ek het gehoor van plaaskopers of vir spesifiek plaaskopers wat ver gery het na 'n bestemming toe om 'n grond te besigtig. Gelukkig nie met my gebeur. Dan kom hulle daar en kom hulle dan kom hulle by die dan kan hulle nie dan kry hulle nie die plek. Die aanwysings was nie behoorlik. Ek weet daar's GPS, daar is GPS koördinate en al daai dinge. Maar van die plase en die plekke waar ek heen gaan, jy kan 'n GPS koördinate kry. Jy kry van waar die ingang is, maar dis dalk 15 km binne plaas en dan moet jy deur allerlei links en regs en kronkels en hekke en so gaan. So wees seker dat jou besoekers bewus is waar hulle moet ry, hoeveel hekke daar om te gaan, waar hulle moet links gaan. Verkieslik tel die hoeveelheid hekke waar hulle deur moet ry. En my naam is Gerwie Erasmus en ek maak video's en ek is lys plase. As jy daarom dink jy moet grond wil koop, wens jou 'n voorspoedige dag. Wens jou 'n winsgewende dag. Totsiens.